Ek is Rinus van Sandwyk van Parys. Vanmôre is dag 4 van ons daaglikse oordenkingsreeks. Vanmôre praat ons oor geloof in aksie. Ek lees vir jou Hebreërs 4 vers 2. Die woord sê, want hierdie blye boodskap van 'n plek van rus het ons ook ontvang, net soos hulle. Dit het hulle egter niks gebaat nie, omdat hulle die boodskap wat hulle gehoor het, nie geglo het nie. In Handelinge 12, die Herodes Petrus in die tronk gesit het, teken die skrif aan dat die kerk bymekaar gekom en vurig gebid het. God het die engel na Petrus gestuur terwyl hy tussen twee wagte geslaap het. Staan op, het die engel gesê, en die ketTINGS het van Petrus se pols en bene afgeval. Petrus het toe opgestaan en die engel die stad ingevolg. Al sê die skrif vir ons, dat hy gedink het, dit was niks meer as 'n visioen nie. Terwyl hy deur die strate van die stad geloop het hy egter besef dat dit geen droom was nie. As Petrus nie opgestaan en uitgestap het nie, het hy nie begin beweeg nie, maar dalk eerder gesê, dit is nou 'n oulike gedagte, 'n interessante insig, as hy nie die Engelse bevel met geloof gemeng het nie. Al was die ketTINGS af en die deur oopgemaak, sou hy in die tronk gebly het. Wat van ons? God gee vir ons 'n belofte en ons sê, dis net 'n visioen. Dit werp 'n bietjie esoteriese lig op teologie, maar dit kan nie regtig beteken dat ek kan uitstap nie. So ek sal maar net in my tronk bly. Bly wag vir my teregstelling en vertroos word deur hierdie gedagte. Nee, kom aan, staan op, stap uit. Gaan daarvoor. En jy mag dalk die werklikheid daarvan ontdek. Luister mense, die woord wat met geloof gemeng word, beteken dat ons opstaan en begin beweeg. Jy bid vir jou tienerseun. Here, red sy siel, seën hom, help hom. Ek wil sê staan op en verwag dat hy goed sal begin doen. Begin hom behandel asof hy dit reeds doen. En jy sal vind dat die belofte waar word. Maar as jy in jou sel bly, teoretiseer en sê, ek moet dieper oor hierdie saak studeer, sal jy nooit die land van belofte raak in jou situasie binnegaan nie. Ek wil vanmôre vir jou vra, hoeveel geloof verg dit? Klop, klop, klop. Hallo, dis Petrus? Nee, dit kan nie wees nie. Here, ons bid dat U Petrus sal bevry. Weer 'n klop aan die deur. Dis Petrus? Nee, dit kan nie Petrus wees nie. Here, ons bid dat U Petrus sal bevry. Hoeveel geloof het hulle gehad? Omtrent 'n mosterdsaadjie se waarde, maar Jesus het gesê, dis al wat dit verg om die berg te versit. Ek is oortuig dat as jy net genoeg geloof het om te bid, is dit genoeg om dinge te laat gebeur, om deure te laat oopgaan. Dit verg nie veel nie. Die beloftes, die seëninge, die goeie dinge van God, gebeur wanneer jy die woord neem, en dit met geloof meng. Mag die Here ons in hierdie dag help om geloof in aksie oor te sit. Die Here seën jou. Amen.